Jy luister na Clara Klets in Afrikaans. Rooikappie. Rooikappie was 'n lieflike dogtertjie wat altyd 'n rooi kappie gedra het. Haar ouma het dit vir haar gemaak en sy het dit so lief gehad dat almal haar rooi kappie genoem het. Eendag het haar mamma vir haar gesê: "Rooi kappie, neem asseblief hierdie mandjie met kos na jou ouma. Sy is siek en sal bly wees oor die lekkernye." Rooikappie het gehoor gegee en na haar ouma se huis in die bos begin stap. Haar mamma het haar gewaarsku: "Moenie van die pad af gaan nie en wees versigtig." Maar onderweg het Rooikappie 'n pragtige bos met die mooiste blomme gesien. Sy het besluit om 'n paar te pluk vir haar ouma en het so van die pad afgewyk. Intussen het 'n slinkse wolf Rooikappie gesien en hy het besluit om haar plan in die wiele te ry. Die wolf het vinnig na ouma se huis toe gehardloop en aan die deur geklop. Toe ouma oopmaak, het hy haar in die kas toegesluit en in haar bed geklim. Toe Rooikappie uiteindelik daar aankom, het sy opgemerk dat haar ouma vreemd lyk. Sy het gesê: "Ouma, hoekom is jou ore so groot?" "Dis sodat ek jou beter kan hoor," het die wolf gesê. "Ouma, hoekom is jou oë so groot?" "Dis sodat ek jou beter kan sien." "Maar ouma, hoekom is jou tande so skerp?" "Dis sodat ek jou beter kan eet." En met daardie woorde het die wolf op haar gespring. Gelukkig was daar 'n jagter naby en hy het die wolf hoor brul. Hy het gejaag na ouma se huis, die wolf weggejaag en Rooikappie en haar ouma bevry. Rooikappie het beloof om nooit weer van die pad af te dwaal of vreemdelinge te vertrou nie. En so het almal veilig en gelukkig gebly. Die storie leer ons 'n belangrike les oor gehoorsaamheid en waaksaamheid. Jy luister na Clara Klets in Afrikaans.